naam is Gert Bosman, eienaar van Distillique. Ons leer mense van distillering. Ons voorsien die toerusting en ons help mense om by die huis te begin distilleer. En as die stokperkie regtig byt, dan help ons ook met mense om hulle eie klein kommersiële distilleerdery te begin. En 'n mens besluit self in hoeveel detail jy dit wil doen. Jo, wat se tipe dranke? Ek dink die grootste probleem met verskillende tipe dranke is jy kan eintlik net maak dit waarna jy kan dink. 'N Mens kan begin regtig met 'n minimum begroting. En dan praat ek van jy het 'n stoompot met 'n koperpypie wat baie mense gebruik. As jy 'n netjiese koperketel wil aanskaf om te begin distilleer, dink aan die orde van R4.500 vir 'n kit om jy te begin. Die stap om van tuisdistilleerdery om te skakel na kommersiële distilleerdery, die moeilikste gedeelte is eintlik klaar gedoen by die huis en dit is produkontwikkeling. As ons kommersieel wil gaan, natuurlik, ons moet 'n vervaardigingslisensie kry. Dit neem omtrent 6 maande om so 'n lisensie te kry, so dit vat tyd. En dan moet mense ligindustrieel, kommersieel of landbou gesoneerde perseel kry en dan kan jy begin om klein te distilleer. Veral klein skaal distillering is geweldig winsgewend. Daar mense besef nie hoe winsgewend dit is nie. Ons kan met die groot ouens kompeteer. Nie in volume gewys nie, maar definitief om 'n baie goeie lewe te maak. Craft distilleerprodukte, net soos bier, raak al hoe meer en meer gewild. As ons kyk na kostes, 'n klein distilleerdery, praat ons van R150.000, waarmee mens letterlik kan begin. En dit gee vir ons 'n netto maandelikse wins in die orde van R100.000. So 'n terugbetalingsperiode is minimaal. Ons kyk na minder as 2 maande terugbetalingsperiode. Groter klein kommersiële distilleerdery. Ja, daar praat ons natuurlik van meer geld. Dit is nie snaaks om 'n klein distilleerdery op te sit, 2 miljoen te spandeer, maar die wins daarna is regtig fenomenaal. As mens kyk na wat bereik kan word. Terugbetalingsperiodes tipies vir 'n groter distilleerdery, 'n jaar. Ons kry baie vrae oor wat is die verskil tussen koper en byvoorbeeld vlekvrye staal kolomketels. Basies koperketels is hierdie enetjie hier voor ons. Dit is die ou tegnologie, letterlik 800 jaar plus wat dit gebruik word om byvoorbeeld brandewyn en whisky te maak, terwyl die kolomketels is meer moderne toerusting. As ons van die vlekvrye staal toerusting praat, binne-in is daar ook koper en ek sal nou praat oor koper, maar hierdie toerusting laat ons in staat om 3 keer, 4 keer, 5 keer, 100 keer letterlik distillasies te doen net in 'n enkel proses. Die koper binne-in verwyder sekere sulfides uit ons fermentasies uit. So ons het altyd koper in ons distilleertoerusting om daai sulfides uit te haal sodat die drank beter kan proe. Distillique het 'n hele reeks van opleidingskursusse waar mense kan begin leer hoe om te distilleer. Byvoorbeeld, ons het 'n brandewyn en mampoer kursus, dan het ons 'n whisky en moonshine kursus, vodka en gin, ligte ram en donker ram, 'n verskeidenheid van kursusse wat ook insluit die gebruik van verskillende toerusting, soos koper potketels aan een kant of natuurlik die kolom distillasies aan die ander kant. Ek gaan nou vir julle wys hoe lyk 'n klein basiese setup. As 'n mens by die huis wil distilleer vir jouself, het ons die minimale toerusting nodig. Ons het 'n emmertjie nodig om fermentasie te doen. Normaalweg emmers stem saam met die potgrootte wat ons gebruik. Emmertjie wat ons gebruik, dan het ons waarin ons byvoorbeeld vrugte en water insit, dan het ons verskillende soorte gis en gisnutriënte wat daarmee saamgaan en ons doen 'n fermentasie. Nadat hierdie fermentasie klaar is, vat ons die fermentasie, ons gooi dit binne in ons potketel. En ons sit hom op, stel hom op, sit verkoelingswater deur en ons begin te distilleer. Al hierdie ander instrumente. Ons het 'n alkoholmeter wat ons wil daarom weet wat is die eindproduk wat uitkom en ons meet dit in ons maatsilinder. Ons gebruik ook 'n soortgelyke metertjie, 'n hidrometer, SG hidrometer om ons fermentasie se vordering te monitor. Dan het ons 'n termometer, so jy kan sien hierso klaar in die pot ingesit wat vir ons 'n aanduiding gee van wat gebeur binne in die pot terwyl ons distilleer en laastens kan ons kyk na 'n klein pakkie van pH-toets strokies wat ons gebruik om die fermentasie se suurheidsgraad te meet en sodat ons dit kan beheer met byvoorbeeld iets soos kaliumkarbonaat. En dit is letterlik al wat mens nodig het om te begin distilleer.